Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartlik welkom by Frans Kook. Dis Vrydag en in die Frans Kook kombuis laat ons soos gewoonlik 'n luisteraar kos maak. Die naweek lê om die draai en êrens gaan jy gaste oorkry vir 'n vinnige inloer. Luisteraar Retha Kemp van Somerset-Wes het 'n heerlike gebakte kaaskoek met suurroom resep ingestuur wat versier word met soveel vars vrugte as wat jy daarvan hou, wat dit ideaal maak vir die lente. Dis maklik en boonop sommer vinnig gereed. En jou bestanddele is as volg. Eerstens gaan ons die kors maak. 1 pak mariebeskuitjies, fyn gedruk, dan 125 gram botter gesmelt. Dan nou vir die vulsel, 3 eiers, 125 ml strooisuiker, 5 ml suurlemoensap, 250 gram roomkaas en dan 125 ml suurroom. Want hierdie week konsentreer ons mos op suurroom as bestanddeel. En dan nou vir die versiering, 125 ml vars room, styf geklop en dan vars vrugte soos druiwekorrels of wat jy in die yskas het. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppie soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Vir die kors meng die beskuitjie krummels in botter en druk dit in 'n tertbak met deursnee van ongeveer 25 cm. Nou die vulsel. Klits die eiers en strooi suiker tot lig en romerig en dan voeg jy die suurlemoensap by. Vou nou die roomkaas en die suurroom by, gooi dit in die beskuitjie kors en bak vir 40 minute teen 160 grade Celsius tot dit gestol en goudkleurig is. Verkoel en versier met room en vrugte. Baie dankie Retha Kemp van Somerset-Wes. Baie lekker gebakte kaaskoek met suurroom. Ek gaan dit beslis probeer. En jy daar by die huis, maak hom en plaas ons 'n foto op ons Facebookblad Frans Kook. En baie geluk ook aan jou Retha Kemp. Jy wen vir jou 'n wonderlike Six Gun Grill geskenkpak. Onthou, al ons resepte verskyn by www.franskook.co.za. Stuur ook gerus jou resepte aan resep by franskook.co.za. Goeie nuus is dat jy 'n wonderlike Six Gun Grill geskenkpak kan wen as ons jou resep kies vir ons Vrydag Frans Kook, want op Vrydag kom maak ons luisteraars mos kos hier op Frans Kook. Dan het ek nog 'n groter verrassing vir jou. Stuur vir ons 'n resep met Crown National se produkte as bestanddeel en jy staan 'n kans om R1000 se Crown National produkte te wen. Laat nie te versmaai nie. So stuur sommer nou daardie lekker resepte van julle aan resep by franskook.co.za. En ja, die verrassings is nie verby nie. Die Britse groep Smokey kom natuurlik Suid-Afrika toe in Desember en ons het nou 'n lekker kompetisie vir Smokey kaartjies. Besprekings natuurlik by ltickets.co.za. En dis baie maklik. Hierdie ene sluit aan by die Frans Kook blad op Instagram voor 30 November en jy kan moontlik 2 kaartjies wen na 'n Smokey konsert naaste aan jou. Môre braai ons steak al poaf. Tot dan, my naam is Frans Swart. Lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.